Okay, so ons is hier by Sangiti. Dis speel S2 Day National. Super opgewonde om almal hier te hê. Die ouens is besig om zero te check hier. En ja, môre skop ons af 51 shooters vir dag 1. Wat ek dink fantasties is, ek dink ons gaan regtig 'n bitter lekker dag hê. Challenging course of fire wat ons vir die ouens bymekaar gesit het. Ek glo hulle gaan dit geniet. Maak dit lekker. Maak lekker om almal hier te hê. Hou dop, ons gaan vir julle wys hoe gaan dit. Hier by die Zero Range en natuurlik hoe gaan dit by môre en Sondag se skiet. Altyd lekker om saam met julle te chat. Hou dop. Yes, ons is hier by Sangiti, aan die kant Middelburg, nou hier by Zero Range Vrydagmiddag. Enjoy. Hallo, ons is hier by Sangiti. Ons hier ook bietjie vandag hier van môre se match. Wat alles loop goed. Hallo julle, Mr. Blanc, ons is hier by die 2 Day National by Sangiti. Match like awesome, gaan baie fun wees, ons sien baie uit. As a James, George, known as the Porter. 6 Creedmoor, ACC chassis, 5 CNLs with N 555, Vortex Razor Gen 2, Howard barreled action, and I'm using a Warrior suppressor with the tune on it.
Dit is een fantastische dag, die zon is lekker, die wind is min. Ja,
baie lekker shoot.